2 vanaf die eerste vers, ek gaan vir ons lees. Ons gewone kameraman hardloop achter skape rond wat uitgebreek het. So hy het my uit asem uitgebel vanoggend en gesê, hy weet nie of hy het gemaak nie, so hy het dit nie gemaak nie. So ek neem het nou maar weer op die selfoon op, en dan sal ek het maar so laai ook dan op die internet. Kom ons lees die eerste vers, Jeremia 2. Die woord van die Here het op my gekom. Want hou nou sit die opdracht van die Here. Gaan roep hierdie woorde uit, zodat elkeen in Jerusalem dit kan hoor. So sê die Here, ek onthou nog hoe getrou jy aan my was in jou jeug, hoe lief jy my gehad het, toe jy my bruid geword het. Toe jy my in die woestijn gevolg het, in een wereld waar daar niks geplant word nie, Israël, was toe aan die Here gewy, soos die eerste vruchte van die oes. Niemand wat hierdie vruchte geëet het, het ongestraf geblei nie. Ramp het omgetref, sê die Here. Hoor die woord van die Here, mense van Jakob, al julle stamme van Israël. So sê die Here, waarin het ek gefaal, dat julle voorvaders van my af weggedraai het, dat hulle niks werd afgode gedien het, en so self niks geword het nie? Hulle het nie gevra, waar is die Here wat ons uit Egypte land laat optrek het nie? Hy het ons deur die woestijn gelei, deur 'n droë wêreld vol slote, deur 'n dor land vol doodsgevaar, deur 'n land waar deur niemand getrek en waarin geen mens woon nie. Ek het julle in 'n vrugbare land gebring, om die vrugte daarvan en die goeie dinge daarin te geniet. Maar toe julle in my land gekom het, het julle dit verontreinig. Die land wat my eiendom is, is deur julle besoedel. Die priesters het nie gevra, waar is die Here nie? Die wat my wil moes bekend maak, het my nie erken nie. Die regeerders het hulle teen my verset. Die profeet het in die naam van Baal opgetree en gode gedien, wat nie kan help nie. Daarom kla ek jou weer aan, sê die Here. En ook jou nakomelinge kla ek aan. Gaan ek het hier eilande toe, en kyk 'n bietjie, stuur boodskappers na Kedar toe, en dink goed na, het daar al ooit so iets gebeur, dat 'n nasie sy gode verruil het? Selfs al was hulle geen gode nie, maar my volk het my, hulle magtige God, verruil vir gode wat nie kan help nie. Selfs die hemele moet daar oorskrik en beef en sidder, sê die Here. My volk het 2 sondes begaan. Hulle het my die bron van die lewende water verlaat, en hulle het vir hulle waterbakke uit klip gekap, waterbakke wat gebars is, en nie water hou nie. Tot sover ons skrifleesingsgeleentheid. Ek sien ek het daarom 'n paar maaitjies vir oggend, julle kan kom lekker saam. Ek het daarom 'n paar maaitjies, julle kan kom lekker saam. Jyne en Roy sal nog lekker skryf, raak min. Kom. En skryf jy? Wacht iets op die keer, nog nie doof, nog nie doof. Ek wil weet,
wat is daar al wat jullie vergeet? Een belangrijke ding wat jullie vergeet. Huh? Heb je al van God vergeet? Heb je al? Ja, dan zeg je al. Wat heb je al vergeet? Met die huis? Of iets wat mama of papa gesê? Heb je al iets met die huis vergeet op pad school toe? Heb je al? Ja. Wat vergeet de mens die meeste? Wat papa en mama gesê het, nee. Die mens moet doen. Ek sukkel ook met iemand wat het kort kort vergeet, dat het vir my sê. Kort, nou vergeet hy wat ek vir hom gesê het, nee. Nou weet julle wat, ek gaan nou vir julle een story vertel, wat julle vir niemand mag vertel nie, hoor. Om Roy te buurman gaan, daarom moet lees, maar ek gaan nou nie sê wat in ene nie. Maar hy het op een stadium, daarin Verliers geblei. Nou kyk, daar is twee plekke, Verliers dorp is hier by ons, en Verliers is daar in Vrystaat. Nee. En hy het gewerk by een plek, wat hy kort moes Johannesburg toe ry of Pretoria toe moes ry, gaan doen hy sy werk, nee, vir besigheid. Een keer, nee, toe ry sy vrou saam. Want sy wil by winkels uitkom. En die aand kom hy terug in Verliers. En die huishoud was nog daar en die vraag van die Verliers, nou waar is mevrou dan? Nee meneer, sy het vanoggend saam met jou stad toe gery. Toe hy sy vrou in die stad vergeet. Kan julle dit glo? Nee. Dit is so groot ding wat hy vergeet het. En dan is jy reg dat jy gesê het net nou. Die Here beskuldig hier so die volk dat hulle hom vergeet het. Gaan julle dit onthou vanmôre? Die lees. Okay, dankie julle ouppies. Julle kan maar gaan sit. Julle kan maar gaan sit. Broers en susters, dit het regtig gebeur wat ek nou vir julle vertel. Dit het regtig gebeur. Ek weet al van mense wat op vakantie gegaan het en dan ry hulle en dan stop hulle langs die pad by een vulstasie om brandstof of goed in te gooi en dan ry hulle en dan kom hy agter as 'n kind kort. Een mens vergeet goed. Een mens vergeet goed. Jeremia 2 beginne met die herinnering van die uittog uit Egypte. En hierdie uitbeelding wat hier in Jeremia staan, word het omskryf as 'n liefdesverhouding tussen God en die volk. En dat die volk God die vergeet het nie. Nou julle, as julle wil gaan lees, hier in Jeremia 2 begin dit, tot by Jeremia 4 vers 37, is dit 'n lang diskoers wat hiervan gepraat word. En as julle gaan verder lees, gaan julle agterkom dat die Here lelike woorde gebruik van die volk. Maar weet julle wat het hulle gedoen? Waar het hulle vir afgode geoffer? Op die hoogtes. Op die hoogtes. Waar het hulle altare vir die afgode gebou? Onder groot bome. Onder groot bome. Weet julle op ons sending uitreike en goeders, is dit so interessant, dat ons swart mense van Malawi, dat hulle begrafplase, Zambio, is in bosse, tussen bome, want dit het waarde vir hulle, wat hulle kom hulle dit doen. En dan word hierso omskrywe, dat die volk nie vir God verlaat het nie. En dan neem God die volk in kruisverhoor. Hy begin vir hulle vra. Nee? En dan begin hy, dan sê hy vir hulle, hoe hy hulle behandel het, en waartoe het gelei, dat hulle voorvaders waardelose afgode begin aanbid het. Want die volk wat uitgelei is, het dit nie gedoen nie.
En jullie moet hierdie context verstaan waarin hierdie klag van God kom. En dan die voorvaders, die geslag wat God uit Egypte geleid het, is getuienisse vir die geslagte wat kom vorentoe. Ek het al voorheen vir julle boodskappe gebring, wat gesê het, as ons oor God praat, moet ons terugkyk na wat God gedoen het, en dan kan jy vorentoe kyk, die pad waarna, waarop ons is, en waarna toe ons gaan. Hoekom het hulle nie gevra waar is God nie? Die Israeliete wat uitgelei is. Hulle het dit nie nodig gehad nie as gevolg van hulle geloof. En broers en susters, julle moet nou mooi hoor wat ek nou sê. Want ek gaan dit nou op ons van toepassing maak. Die woestyn ervaring word in veldterme omskryf. En hoekom nie? Die Israeliete het ervaar die 10 plaag, die wat uitgelei is. Hulle het ervaar hoe die Rietsee opgekloof is. En hulle het ervaar hoe God hulle uiteindelik in 'n vrugbare land gebring het. En hulle het soveel rede gehad om voor dankbaar te wees, maar hulle reaksie was nie so nie. Die beskuldiging kom, dat God sê, selfs die priesters het nie gevra, wat is God se wil nie. En dan het hulle afgedwaal, en hulle die bron van die lewende water verlaat. Broers en susters, as ek luister na julle as boeregemeenskap, en hoe afhanklik ons van reën is, en hoe die weiding daarvan is. Dink nou 'n bietjie terug, as jy na Palestina toe gaan, wat baie droër is as by ons, dat het semi-woestyngebied is. En wat het die mense gedoen? Hulle het uit die kalkklip uit bakke gekap, wat as reservoirs gedien het. Waarin hulle water opgevang het. As hierdie beskuldiging kom van priesters, dan moet julle onthou, daar was 'n klomp getroue priesters, julle. Daar was getroue profete. As ons dink aan Elia, en Elisa, en Amos, Hosea, Jesaja, Jeremia, want Jeremia het hierdie boodskap gebring, afgesien van hoe die volk daaroor gevoel het. Die vraag wat ek wil vra vanmôre, hoe het dit bygedra tot geloofsvorming onder die volk Israel? Die vraag waar is die Here, is 'n vraag wat die moeite werd is om te vra en te beantwoord, ten spyte van jou omstandighede, julle. In die geval van die voorvaders was het volgens Jeremia onnodig om het te vra. Want hulle het gesien. Hulle het duisternis beleef. Hulle het die para en die steekvee en die dood onder die eersgeborenes het hulle beleef. Hulle het by die see gestaan en hulle het dit beleef. Ons weet dalk waar God was, om te weet dat God inderdaad deel was van hulle ervaring, was 'n belangrike feit vir Jeremia. En broers en susters, julle moet nie dink dat dit net plain sailing was vir die volk wat by die uittog was nie. In Exodus 15, 'n mens sal sê, 'n volk wat beleef het, dat God die Rietsee kloof, hulle sal nie twyfel nie. Weet julle hoe lank het dit gevat voordat die volk weer gekla het na die episode?
Drie dagen. Drie dagen. Volgens Exodus hoofdstuk 15. As jullie en ek nou na hierdie gedeelte moet kyk, en ons vraag vir onszelf vanoggend precies diezelfde vraag, dan is die vraag, waar is jou ware noord? Waarom focus jij? Waarom focus ek en jij? Hoe beplan ons hierdie gemeente se toekomst, die kerkraad, wat woensdag vergader? Julle sien, misschien moet ons weer bykie, ons kompas te bykie weer heraanpas. Hulle vertel dat hierdie wetenskaplike Blaise Pascal 1623 gelewe tot 1662 ongelooflike klomp goed uitgevind. Ek gaan nie daarby stilstaan nie. Hy ry met sy koets en hy het amper in die Seine rivier geval en verdrink. En toe hierdie ongeluk oorleef, toe begin dink hy. So amper doodservaring laat een mens oor God nadink julle. En toe gebeur daar nog een wonderlike ding op. Hy skryf op maandag 23 November 1654, het die Heere Jezus in een visioen aan hom verskyn. En dan ontdek hy Jeremia 2 vers 13. En toe dit sy lewe heeltemal verander. Hy het sy hart vir die Heere gegee met hierdie bekende woorde, die hart het redes waarvan die verstand dinks weet nie. Skryf hy. Ouens, hoekom vergeet ons so makkelijk? Een Karen Bolla van een instituut wat navorsing doen oor vergeet, sê dit gebeur met ons allemaal een of ander tyd. Sy het bevind, mense wat name vergeet, 83%. Ek was baie skuldig daaraan, Chris het my baie gehelp. Waar iets is, 60% vergeet het. Telefoon of cellfoonnummer, 57%. Woorde, 53%. Wat gesê is, 49%. Dus ook om een baie keer as ons terug moet kyk na dinge, sê ek vir die kerkraad, ek kan nie onthou nie. Gesigte, 42%. En as jy nie kan onthou wat jy so pas gedoen het nie, dit gebeur met 38% van mense. So dit is een ding wat nogal algemeen vergeet. Dat julle en ek algemeen is om goeders te vergeet. As ek nou dink aan die ware storiekie wat ek vertel het van my buurman wat sy vrou in die stad vergeet het. Hoekom vergeet ons God so makkelijk? Hoekom is het dat julle en ek op een punt kom waar daar de tyd gaan? Dat mense makkelijk God vergeet. Dirkie Smit noem een paar dinge in die lig van hierdie Jeremia tekst wat met gelowiges kan gebeur. Die eerste ding wat met gelowiges kan gebeur, hulle kan hulle eie verlede vergeet. Hulle eie afkomst, eie geboorte, die sin van hulle bestaan, identiteit. Gelowiges kan het vergeet. Hulle vergeet daarmee Godse liefde vir hulle. Broers en susters, ek het al vir julle gesê, as jy nie kan terugkyk in jou lewe en Godse hand raak sien in jou lewe nie, dan jy 'n arm geestelike lewe.
dan jy Aronie. Hulle vergeet daarmee Godse beskerming. As jy vergeet, begin jy blameer. En die volk gee God die skuld. Ek ken gelowiges wat dit ook doen. As daar 'n krisis moment in hulle lewe kom, dan gee hulle vir God die skuld. Hy was nie daar nie, hy het dit nie voorkom nie, en dan skryf hulle vir God af. En dan los hulle vir God. Dan raak hulle godloos. Die priesters wat moes sorg dat die volk nie vergeet nie, het self vergeet. Broers en susters, ek het verlede week ook vir julle gesê, hoe ongelooflik is het, dat God Jeremia se mond aanraak, en dan vir hom sê, ek lê my woorde in jou mond. As daar 'n ding is wat ek met vrees en bewing aanpak in my bediening, is dit om vir julle die evangelie te bring, want ek is te bang, ek sê goed, wat nie van God afkom nie. Dis hoekom Jesus altyd sentraal moet staan, in alle omstandighede. Dit is moontlik dat die onmoontlike moontlikheid waar kan word, waar kan word en God sy kinders kan vergeef. Is dit moontlik? Is dit moontlik dat God kan kom sê dat die volk God beskuldig in Jesaja, jy het ons vergeef? Dan sê die Here, julle name is op my handpalms gegraveer. En dan daai context gebruik Jesaja dit, dan sê hy, kan 'n vrou, 'n moeder haar kind vergeef? Selfs al is dit nog moontlik, God kan ons, hy sal ons nie vergeef nie. Julle sien, broers en susters, ons het allemaal sondes. Ons vergeet maar allemaal altyd een of ander tyd. En dit gebeur so makkelijk, dat ons ook maar die fontein van lewende water verlaat. Dat ons vergeet dat Jesus sê, ek is die bron van die lewende water. Piet Nodee vertel, hy is 'n predikant, ek het baie waardering vir hom, sê hy staan die ander dag en luister na 'n klomp Afrikaans sprekendes, sakemanne, want hy is in die sakeskool, wat oor die toekoms van hulle planne praat. Dis net geld en beleggings, buitelandse valuta, rekenaargeleenthede en kinders oor see. Nie 'n woord hoor hy by hulle oor glo en vertrou nie. Ons kerkraad is besig om nou saam te praat en planne te maak oor ons pad vorentoe. En die wesenlike gevaar wat die kerkraad kan doen, is om net na syfers te kyk. En net te kyk na rand en sent, en wat is in die bank. En dat daar nie gepraat word oor glo en vertrou nie. Dit is 'n wesenlike gevaar. Want ons gemeente moet ons vorentoe gaan. Ek wil afsluit. Wat kan ons doen teen vergeet? 'N man wat lief is vir voels, sê hy het gesit en dan het hy nou hierdie suikerbekkies het hy dop gehou, en dat hy toe die ontdekking gekom het, dat suikerbekkies tussen 40 en 50 keer op 'n dag blomme besoek.
kon staan. Wat doen een leeuw? Een leeuw vang een bok. En dan vreet hij hom dik. En dan gaan hy in slaap vir so 3 dagen onder een bos. Dit is een opdracht wat voor ons als kinders van die Here naar ons kant toe kom. Daar is baie mense wat 1 keer 'n week eet met de eredienst op een Sondag, maar in die week nie gereeld eet nie. En nie by die woord van die Here uitkom nie. En nie gevoete versterk word deur die woord van die Here nie. Die teenvoeter vir vergeetachtigheid julle is dat julle en ek gereeld moet terugkyk. Want het help jou en my om vergeetachtigheid teen te werk. Jy leer ons agtertoe en jy leef vorentoe, skryf iemand. Wat sien julle en ek as ons terugkyk? Deuteronomium 5 vers 15. Die redding van wat God al gedoen het. Deuteronomium 8 vers 2. Die manier waarop hy lei. Deuteronomium 32 vers 7 tot 12. Die seëninge waarmee hy ons oorlaai. Deuteronomium 11 vers 2. Die oorwinning wat hy al behaal. Josua 23, die aanbemoedigings wat hy al vir ons gegee. Julle sien, broers en susters, dit is wat God vir ons gedoen het in die verlede. En ek kan vanmôre staan en ek kan daarvan getuig. Ek wil afsluit. Ek spring maar oor een paar goed wat ek nie nou gaan sê nie. Die genade van geheue broers en susters, ek wil afsluit met 'n storiekie van een verhaal, een kort verhaal wat een man geskryf het waarin hy vertel van die boekeienaarse seun wat net een ding wil gedoen het. Hy wil met die dorpsmeisie Lila getrou het. Maar sy pa wil niks van dit weet nie. En toe sy pa sterf, toe kom hy terug dorp toe en hy trou met Lila en hy neem die boekwinkel oor. Maar vir hom was dit 'n fees. Hy het die boeke begin lees, maar vir Lila was dit 'n probleem. Sy was vasgevang en sy kon haarself nie uitleef in hierdie situasie nie. Dat sy naderhand vir hom gesê het, 'n sirkus het verbygekom en vir haar genooi om saam te kom en sy gaan vir hulle sing. En hy het na toe geloop en vir haar die boekwinkel se sleutel gegee. En hy het vir haar gesê, hou maar die sleutel, want miskien gaan jy hom vorentoe eendag nodig kry. Intussentyd het hy verskriklik verlang na sy vrou, want sy was die middelpunt van sy bestaan. Maar hy het hom toe ingewerp in hierdie klomp boeke, lang story kort gemaak, hy het gelees, alles bestudeer, na 15 jaar, toe kom sy vrou terug. En toe sy in die boekwinkel voor hom staan, te vraag, is daar iets wat ek jou mee kan help? Soek jy miskien een spesifieke boek? Toe sê sy vir hom die boek, sy ken nie die titel van die boek nie, maar sy begin toe hulle twee se levensverhaal te vertel. En hy het met so Frans op sy kop gestaan, en hy sê dit klink vir hom vaag weg bekend, maar hy daar nie herken nie. En sy het omgedraai en weggeloop. En hy het weer gaan sit en verder lees. Julle sien, broers en susters, dit gebeur baie keer
dat de mens jou zo verdiep in goed, dat je van God vergeet. Die volk was so vastgevangen in hulle omstandighede in Jeremia'se tyd, dat hulle vir God vergeet het. Mag die Heere gee dat julle en ek dit nie sal oorkom nie. Want julle sien, dis die doel van nagmaal. Dis hoekom Heere Jesus gesê het, gebruik dit tot my nagedagtenis. En dat julle en ek dit weet. En dat ons het sal onthou wie God is en wat hy vir ons kon doen. En dat julle en ek hierdie pad voor en toe kan doen. Ek gaan nou vra dat ons gaan nie een lied nou sing nie. Ek het vir Arno een serie gegee wat hy vir ons moet speel van Annelie waar sy sing Pie Jesu. Kom ons sit rustig na dit en luister vir 'n rukkie en dan kan julle vir ons begin om oop te maak en dan kan die mense wat saam in die nagmaaltafel sit, kan dan saam met my kom. Jy kan maar vir ons speel.